I wish I had the time and the strength to write a book on our history. Maar omdat een maatband was wat ons begin het, was februari ons worstelingsmaand. En werkelijk een worstelingsmaand, mijn broer en zuster. Daar is van ons broers en zusters dan die Heere wat vanmorgen nog hier is, wat samen met ons was in daar die tijd. Zo blij jullie vanmorgen ook nog hier bij ons zijn. Maar daar is baie van jullie, die meeste van jullie wat nie 30 jaar geleden hier was. Maar met die blijdskap van ons hart is juist as ons terugkijk oor 30 jaar, dat die hier is. En dat die hier sou gewees het, as ons die 30 jaar geleden door Godse genade uitgestaan in die saam. En daar is baie oor ons land en selfs oor see wat ook nie sou gebeur van hierdie heerlijke waarde as God deur sy genade vir ons nie uitgedoem het op hierdie pad. I will never forget one of the things which made us change our course and which made us to resign from the church in which we had been established for 7 years. Our Lord was very gracious to us. We came here in 1956. There was nothing, only a few families. 5 families, as a matter of fact. There was no church, there was no mass, there was nothing. And God helped us to build a church, another part of Vereniging in Duncanville, almost similar to this one. En ons het daar een kerk gebouw binnen een jaar. Ons het ook na dan een prachtige pastorie gebouw. Maar God het ons hoer op die berg geleid. God het ons na hoer hoogtes toe geleid, my broers. Maar een van die redes waarom ons daar bedank het, dit was in Engelse beweging. En ek het vir 7 jaar dat ek in Engels bedien. Maar die meeste van ons mense, die kerk het gauw volgeloof, soos ons dierbaar is dat vanmorgen nog hier gesalveerd. Maar het het volgeword met Afrikaans sprekende mense. Die Engelse mense, sy harte was hard, baie harder as die Afrikaans. En alhoewel ek in Engels gepreek het, het die Afrikaners gekom. En ook van ons Hollander broers en susters, so baie dankbaar vir sy tremeling vanmorgen hier te sien. Ja, maar sien nie gebroed het. Hulle was een van hulle. Maar daar was baie ander sondigheid alleen gegaan. En vir redes wat ek nou self nou nie goed verstaan, is daar baie van ons Hollander mense wat nie Engels kan verstaan. En soos ek hulle altyd aan die deur gegroet het, as I greeted them at the door after a service, then some of these, especially Hollander friends, but even some of our old Afrikaans people, then the tears streamed down their cheeks and said, "Oh, Pastor, can't you sometimes preach in Afrikaans? We touched ground here and there. We were able to understand just enough to make us realize that we are missing a message from God out of heaven. Can't you make yourself better understood and sometimes minister God's word to us in Afrikaans?" Then I go to our church council, we call it the presbytery in that church.
then they say, especially I remember one bloke. And he put down his thumb like this, he said, this is an English church. Then I submitted myself to the authority over me. But eventually God started to speak to me. God said to me, but what about the Afrikaans people outside? Do you one of them? And I love my people, I can't help it. And many other things happened which would take far too long this morning to tell you. And so February was a terrible month for us. 1963. It was almost our month of Gethsemane. It was also the matric year of our eldest son, Johannes, sitting there. That's a very crucial time in a young man's life. Masters had said, why on the land that would gebeur? And was it bedank? Dis ons 'n gemeente kwyt, ons is 'n kerk kwyt, binne 'n maand, moes ons daai pastorie ontruim. En weer was ons op die straat, lekker. So ek kan verstaan wat dit vir ons beteken het. En toe het die lang stryd begin, op die kiesje. Nie net eers, te laat wortels schiet en laat grond vat en die woordje nie te laat sink net sy te water laat. Waar kry die mense? Wie luister na jou? Vir wie gaan preek jy? Waar soek jy? Waar gaan waar en bid jy? Ons was as het onverwaalde skaap. Hierdie plek was een stoppingsplek. And Dali Da. It was a dumping site, this, where you see this beautiful little church. And isn't it looking beautiful? Pastor Harold must compliment you and the church council for keeping this place so wonderful. And, well, yeah, what's the quality of data on here? Uiteindelijk. En wat een strijd was dit. Waar kan je geld van? Om die plek te gaan bouwen. En dit was 9 jaar van een ontswerpe gemeen. 9 jaar nadat ons bedank het. Voordat ons die kerk die kon inbij. En as ek op recht kan onthou, die 22 juli 1972. Ons kon begin bouwen. In maart 1971. Maar as het probleme gehad, mure begin bars, die ontwerp van die dak was verkeerd. Baie verwyte, sê ja, was toe meester, jy wil jouself ons nie van gesag onderwerp. Hoe kom het nie geblei waar jy was? En honderd gebeurde. Ja, nou het jy begin bou, en jy het nie die koste bereken nie. Hier staan die plek. Dit was die moeilijke jaren. Daar was ek so dankbaar vir een man soos pastoor Carol en sister Rita wat hierdie plek kon bedien het. En vir u wat by ons staan en vir hierdie gemeente dat ons vanmorgen hierdie gedekte tafel kan hê, is dit nie wonderlik nie? Prys die Here. Then I started to write in Afrikaans, because our people had nothing. There was quite a fair amount of literature available in English, so it is, but there was nothing in Afrikaans. It is then that I started to write. And I'm so glad today that also this one book is also available.
Ek is so dankbaar teenoor ons Johannesburg gemeente dat die las van sy drukkoste van my afgeneem. Dis nog iets verskrikliks, my broer en suster. Jy weet, sulke boeke kos duisende rande om te doen. Jy besef dit is mense wat daar is nie te doen het. Dit kos, hoeveel het jy nie nog? 10? Spijt het ons. 3 boeks, ja. 10. Ja, allemaal om te druk. 5000. 5000. Nu moet u te druk met 5000 rand. Dat is maar een ding. En ons is baie boek. Ons is baie boek. So ek kan self dink wat het kost om die om dit te finansier. Dit kost groot worsteling voor die Here. Voor die geld. En ons weet hoe die geld ook is. Ons is dankbaar hiervoor. Help my bid, ek weet nog nie wat dit gaan doen nie. Ek voel regtig waar is die Here nie vir my jeugd werkelijk verniet soos die van een arm. Sal ek nie die ideaal bereik, ek sal baie graag op die gaves en vrug van die Heilige Gees en die bedieninge ook nog in boekvorm beskikbaar oor hee. Ek sal baie, baie graag ook die insig reeks. I would very much like to have also the series on the past, the present and the future, also in book form. The fundamental truths for which we stand. But thank God that we can say, thus far has the Lord helped us, He will also help us further. So my broer, sister, Maartman, as a wonderlijke man. Februari is een verschrikkelijke maand. Maar ik kan ook niet nalaten om te zeggen in die boek. Mijn broer en zuster, daar is baie van die ongezichte wat bij ons bijgekomen die in die jaren wat nie meer met ons is. Van een plek is leeg. Jy weet van tyd tot tyd sit te wees in ek, nie net van ons eie aanbidding in ons huisie waar ons is. Maar ook vir een bietjie herinnering, en een bietjie heimwee, kyk ons dikwels na video's, van ons ou video's, sien ons van die ou gezichte. Sien ons daar die broer, is die meen, daar die sister, en huisie. Is dan hartseer om so te kijk. Maar dat die Heere voor broer en moer en die kracht wat die Heere jou gegeet, jou ook blijkie langs jou is ook gekregen. Was ons sister Koekie wat ook huis toe gegaan, het ons bin met broer en moer so vrou, wat vir ons die transcriptie gedoen het vir hierdie boek, met groot toewijding. Sy was alreeds een strijd gehad met haar gezondheid. Maar hier het haar lang genoeg gespaard om ons die transcriptie te doen, anders het jy hem ook nie van haar in drukvorm gehad. Sy is nie leven. Maar op een meer blije toer die broer en sister, ek is so dankbaar om so baie jong mense hier te sien. Ek is so baie dankbaar so jylle paar van u te sien wat ook nog in my tyd die jylle Jezus gevind het en die is nog hier was is so dankbaar dan. Ach jou broers, jou sisters staan by die gemeente staan by jylle pastoor en sy vermoeien van ons is volmaak maar ons dank God vir die waarheid wat hy met ons toe vertrouw het het is ons waar om ons vast te maken. Let us cherish the truth that the Lord Jesus has committed unto us. And He will one day, we are faithful, say to us, well done, thou good and faithful servant. And might, over little has thou been faithful, over much for thy safety. Enter thou into the joy of thy life. Deze sisters, ek het een van die tijd geneem, ek weet nie hoe haastig hier is om by die huis te kom. Wat het recht daarvan voel ek ook graag
that he deal. Before my heart was crying. Was the answer from a cruel song that he see on the mark, how his mother song won, that all in the wheel at the time. Was I even seen here from he was he see on the mark, he by my car. That he saw that he is for all from us. Oh, lid maak en brand die getuienis. Broer Ben, want hou jy nog nie op die dak geslaan? Hou broer Roof? Sisters, kostbare herinnering, sisters Sandy, ach, so baie onder is een naam wat ek kon doen. Oude Portie, want hou jy nie gezond geworden net aans, een beetje later. Kom deel daar die maatjesommerke tijd is moeilijk als dit gemaakt. Dat kan prachtig en wonderlijk wees, soms moet ik ook een Pretoria doen. Nou broeder, alleen broer en die ook, die moet ook die Heere vir jou gezond gemaakt. Ach, my broer en sister, is een wonderlijke getuienis kerkie. This is a church full of testimonies. It's full of the glory of the Lord. What a wonderful Lord we say. Sir, so, hallelujah. Hier heb je kruiwaag gehad, tenminste, hier onder de vloer van de kerkje wat ik zag. Dat is al wat ik kon doen. Ik is hier maar wat anders. Dat is met mijn hart. I'm not very good with my hands. But there are many wheelbarrows full of dirt that I wish to hear myself. The laying on. Praise God. We kunnen just bow our heads en gaan net ons hoofd te buig, praat die seën van die Here. Vader in die hemel, baie dankie Here, onze God vir die lewende woord. Baie dankie Here dat u getrou is. Dat ons vanmorgen alhoewel soms met hartseer, maar met diepe dankbaarheid. Voor die dinge kom praat wat oor ons gepraat het. Kom seën nou die woord en maak dit waarachtig lewendig in ons hart en in alles. Kom praat met ons. Kan ons nie te verslaan. In Jesus name. Amen. Geliefdes, ek wil vanmorgen met u praat oor. Daar is 'n God in die hemel. Daar is God in die hemel. Halleluja. Ja, Prins. Dank die Heere, dis ons waarheid. Dank die Heere, my broer en sister, in tye van Israëlse nood, ons God in die hemel het altyd neergedaal na die aarde. En ek dank die Heere vir die Christelike geloof. Jy weet hierdie vals geloof wat vandag kom, en ons sien baie van hulle. Jy moet mooi kyk, een van hulle uitstaande kenmerke is, dat die mens moet opklim na God. Die mens moet word soos God. En die waarheid is die mens is die God, dit is daar die leer. Maar onze God het neergedaal na die aarde. Onze God het kom word, soos u en ek. In ons ellende, en in ons sonde, in ons absolute hulpelose, het hy een van ons kom word. Nie waar hy gesê, hy was as een sondaar gereken. En dit is hoe hy oor gaat die kruis gaan.
Het is een machtige waarheid. It's a mighty truth that our God came down to us. I want to speak to you this morning. There is a God in heaven. And for our scripture reading, I want us to go to Daniel chapter 2. Daniel was a tweeling. Net verduidelijk voor die wat misschien als dit nie net nou op die cassette gekomen nie, waarom ek so nou en dan sal oorslaan in Engelse weer, dit is een beetje hinderlik. Maar my broers en sisters, ons het hier mense wat nie Afrikaans gaan verstaan vanochtend hier in ons dienst. En ons het een sister, die maar een sister van de Verenigde Staten van Amerika, is een keer binnenkort weer terug daarheen. So ek sal sê hier en daar ook terwille van haar veral bietjie oorslaan in Engels, so dat sy ook tenminste die hoofdrekke kan volg. Daniel 2, ons gaan lees vanaf die 14e vers. Daniel 2, we get to read from verse 14 through to verse 30, 30. Ons gaan lees Daniel 2, vers 14 tot 30, en ons ek lees nog in die oude vertaling. Daarop het Daniel aan Arioch, die oberste van die koninklijke leidwacht wat uitgetrek het om die wijze mannen van Babel dood te maak, een slim en verstandige antwoord gegee. Hy antwoord en sê vir Arioch, die bevelhebber van die koning, waarom is die bevel van die kant van die koning so streng? Toe het Arioch aan Daniel die saak meegedeel. Daarom het Daniel ingegaan en die koning versoek dat hy vir hom tyd moes gee. Dan sou hy die uitlegging aan die koning te kenne gee. We are now at verse 17. Toe gaan Daniel na sy huis en maak aan Hanania, Misael en Asaria sy metgeselle die saak bekend, en dat hulle barmhartigheid van die God van die hemel moes afsmeek oor hierdie geheim, sodat hulle Daniel en sy metgeselle saam met die oorige wijse manne van Babel nie sou ombring nie. Daarop is in 'n naggesig die geheim aan Daniel geopenbaar. Toe Daniel die God van die hemel geloof. Daniel het toe gespreek en gesê, mag die naam van God geprys word van ewigheid tot ewigheid, want die wysheid en die krag is syne. Hy verander die tye en die geleenthede, hy sit konings af en stel konings aan. Hy verleen wysheid aan die wyse manne en kennis aan die wat insig het. Hy openbaar ondeurgrondelike en verborge dinge. Hy weet wat in die duister is en die lig woon by God. U, o God van my vaders, loof en prys ek, want u het my wysheid en krag verleen en nou het u my bekend gemaak wat ons van u afgesneek het, want die saak van die koning het u ons bekend gemaak. Daarom het Daniel ingegaan na Arioch, wat die koning aangestel het om die wijse manne van Babel om te bring. Hy het gegaan en vir hom so gesê, moenie die wijse manne van Babel ombring nie, bring my voor die koning, dan sal ek aan die koning die uitlegging te kenne gee. Toe het Arioch Daniel haastig voor die koning gebring en so vir hom gesê, ek het een man onder die ballinge van Juda gevind, wat die koning die uitlegging sal bekend maak. Die koning het geantwoord, en vir Daniel, die sy naam Belsazar was, gesê, is jy in staat om aan my die droom wat ek gesien het, en sy uitlegging bekend te maak? Daniel het in teenwoordigheid van die koning geantwoord en gesê, die geheim waarvan die koning vra, kan die wijse manne, die besweerders, die geleerdes, die waarsêers, nie aan die koning te kenne gee nie, maar daar is 'n God in die hemel wat geheime openbaar. En hy het koning Nebukadneser bekend gemaak wat aan die einde van die dag sal gebeur. U droom
En het gezicht van uw hoofd op uw wet was dit. Wat u betreft, o koning, uw gedachten op uw wet en opgestijg voor wat hierna zal gebeuren. En die openbaarder van die geheime het u bekendgemaakt wat zal gebeuren. En wat mij betreft, jullie geheim is mij geopenbaar, niet door een wijsheid wat een wijs zou wees, meer als een al die levendes, maar met die bedoeling dat die uitlegging aan die koning bekendgemaakt zal worden en die gedachten van die hart kan kennen. Ons lees tot daar, geliefdes, is een prachtige hoofdstuk. U kan gerust ook die vorige 13 versen lees, u kan ook gerust die versen wat nakom weer lees, en u kan vooral misschien weer my boek wat ek oor Daniel geskryf het, wat ek die Here voordink dat ek oor dit kon skryf, dit het oor 30 jaar gelede nie vir ons volk bestaan nie. Maar daar is hy geopenbaarder van geheime, het ook sy woord vir my oopgemaak. Ek dank God daarvoor. Is dit nie prachtig, my broer en sister, dat het Daniel nederig genoeg en hastig genoeg was om aan God al die eer te gee? Weet jy, my broer en sister, deur die eeuwe heen, het God al aan baie van sy diensknegte baie wonderlike geheime geopenbaar, maar het aan die eer van myself gegee. En die moment wil ek dit doen, toe daar die bediening weg. Afroes is ons van die Heere, ek glo, ons staan op die rukkie van machtige openbaringe. Ek glo ons staan op die rukkie van een machtige herstel van die kracht van die geest van God in ons midden. Want ons het dit nodig. Broers en susters, ons gaan moeilike tye tegemoet as wat ek vir u kan beskryf en as wat u graag self aan sal wil dink. We are entering difficult and serious times. We need, once again, the revealer of secrets in our time. En broers en susters, ek dank die Here. Dit was Daniel's geheim. Daniel en sy vriende het geglo, daar is een God in die Heer. Het is daarom dat we ook uitstel gevra en onmiddellik in gebed gegaan en na die God van die Heer gegaan het en hy wil nie teleurgestel. Ek wil vir jy hele paar sulke mannen doen vanmorgen en ek wil vir jy sê, maak toch ook die saak vanmorgen seker dat daar ook vir u een God in die hemel is. Afroer en sister, ons leven te veel asof daar nie een God in die hemel is. We living far too much as if there is no God in heaven. And I want to share with you the secret of quite a few men of God. There are many more, but I don't have time to mention. This was their secret, that they believed in a God in heaven. Kom ons begin, my broer en sister, by een van die beste voorbeelde wat ek u kan noem, en dit is Elia, Elijah. In 1 Kings 17 en vers 1. Kijk net mooi, wat een prachtige, hoe prachtig word van ons gesê. Help jy die goede in die spoed. 1 Konings 17 en vers 1. En Elia die tisbied, by die bijwoners in Gilead, het vir Agab gesê, so waar as die Heere die God van Israel leef, voor wie sy aangezicht ek staan, daar sal geen dou of reden. En hierdie jare wees die behalwe op my woord. Daniel sy geheim was, die God voor wie ek staan. God was vir hom een werkelijkheid. Daniel het met God gewandeld. God was real to them. He walked with God. The God before whom I stand. En my broer en sister, as eer en kracht van God wil hy in hierdie tyd, moet ieder begin met die oefening. Dit kost oefening. Die woord sê, oefen jou in die godsaligheid. Ons is te veel, as wat ons dinge neem, dat het sommer in die hemel uitval. Ons
prediking oor ons gehad. Alles is uit genade. En dis waar. Alles is uit genade, my broer en sister. Ook as u God gaan soek, sal dit ook God se genade wees. Maar u sal hom nie kry as u hom nie soek. As jy my soek, sê die Here, dan sal jy my vind. Die Here sê nader tot my en ek sal tot jou nader. Dit kos inspan. Dit kos toewyding. It demands application. We need to apply ourselves to seek the face of God. It does not come automatically. Ons is nie 'n klomp pionne nie. Ons is nie 'n klomp goed op 'n skaakbord wat God maar net ontskryf in die mens. God het vir ons 'n wil gegee. God het vir ons 'n besluit, nemingsvermoë gegee en verantwoordelikheid wat daarmee saamgaan. Ons doen dit in die gewone lewe. Die boer doen dit op sy plaas, as hy nie sy lande goed bewerk nie, dan help het nie vir hom, en hy sit sy oes in die help het nie vir hom, al val daar ook hoeveel reen daar. En broer en sister, maak nie saak, jy gaan nou nie baie tyd aan die neer, want ek nog baie met die idee op, maar elke dag, if everything, we must exert ourselves, we must put ourselves out, ons moet inspanning hee. Jy weet die woord sê, ek dink nou maar net daar, jy weet die woord sê, julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde. En weet jy wat sê die Here vir my? Dis nou eienaardig. Dis iets wat nog nooit so na my toe gekom. Ek neem net op hierdie manier. En weet jy hoekom dat die Here Jesus bloed gesweet het in die tuin van Getsemane? Hy het weerstand gebied ten bloede toe. En sy stryd teen die sonde, anders kon hy nie in my offerland geword. Het jy ooit so dan gedink? Getsemane en Golgotha het nie maklik gekom nie, my broer en suster. Alhoewel hy die seun was, moes hy worstel. Totdat sy seun verander het in druppels bloed. Waar is ons gebedslewe? Waar is ons toewyding tot God? Die God voor wie ek staan. The God before whom I stand. En my broer en suster, Elias se geskiedenis is een van die wonderlikste geskiedenisse in die Bybel. Hy het vuur uit die hemel uit laat kom op berg Karmel om die offerande te verteer. En Jakobus sê, Jakobus 5, sê, Elia was net so mens as ons. Elijah was a man just like us. He was no supernatural being. Broer en suster, en dit is wat met Elia gebeur het. Hoe lang gaan u en ek nog aanhou om ons Bybels te lees? Dit is net vir ons 'n stukkie pragtige geskiedenis. Dit is mooi om te lees van Elia. Dit is mooi om te sien daar in 1 Konings 18, hoe hy die oorwinning behaal het oor die Baalpriesters en hulle later geslag het ook. My broer en suster, dis 'n pragtige verhaal, dis 'n wonderlike verhaal om ons kinders in Sondagskool te vertel, Pastor Harold. Ek weet nie of julle die ondervinding gehad het, maar dit het ek ook nog gehou, baie hierso in hierdie ou kerkie. En as jy so met die kleintjies praat, julle Sondagskool onderwysers, en jy vertel vir hulle hierdie storie, en jy het self gebid dat jy vol van die Heilige Gees wil verstaan, en jy kyk hoe blik daai oogies. Ag, daai mondjies aan oop. Dis te wonderlik, die vuur wat uit die hemel uitgeval het. Dankie Here, dis die waarheid, dit het gebeur. Maar is ook 'n mooi storie om te vertel. It's a beautiful story. But don't let it just remain there. Come make us also aspire to that same power and to that same contact with God. The God before whom I stand. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. You know, kom ek noem dit nie maar vir jy, ek sê my tyd gaan so verskriklik vir my. Maar jy kan het lees in Genesis 5 vers 4, Genesis 5 vers 4. En Henoch het met God gewandel
en Henoch was weg, want God het hom geneem. Henoch maak ook, en die was nog, die van die kaskraat en teken. Nou ja, ons ken dit van kleins af, Henoch het met God gewandel. Maar broers en sisters, het kost iets om met God te wandel. Dis nie sommer net so nie. Om met God te wandel, kost toewyding. Dit kost inspanning, dit kost opoffering. Ach broers en sisters, sal het nie dag so wees, hoe die opraking kom nie. Ons allemaal, ons in Ephesia, is nog een van die baie heerlijke waarhede wat ons in Ephesia kon leer. En met die ander kerke glo dit nie so. Die ander kerke glo in een geheime wegraak. Sommige net so, jy knip net jou oor, en sien jy hier God's motorkarre in mekaar in die straat, en daar val het vliegtuig in die lucht uit. En wat gaat nou aan? Oor, dis seker die wegraak. En ek het achtergebleid, o, broers en sisters, baie predikers het duisende mense na die boetebank laat stroom, met daar is een prediking. Maar is vals prediking. Geen wonder dat daar so baie teruggevallen is, so many backsliders, aan die that false preaching of the secret preaching. Maar, het leid het net voor, is maar my manier van prediking, broers en sisters, vir hy moet ook een bietje mooi ding. Henoch het met God gewandel. En hy was nie, want God het hom geneem. Hoe gaan die opraking plaas? Jy wat toch ook verwag, en uitsien daarna om opgeraak te word. Sal God jy opraak, as jy nie met God wandel nie? Ek, ek wil nie dogmatisch wees, maar ek denk nie, jy gaan opgeraak word. Jy moet met God wandel. Jy moet met God opstaan en jy moet met God gaan slaap. Jy moet saam met God eet. Jy moet saam met God vakantie hou. Ja, my broers, is jy moet saam met God werk. Dan gaan dit makkelijk gebeur. Prijs die Heer. Nou wat, ek sal graag baie meer nog daarover nog sê. Abraham, Genesis 17 vers 1, ek kan het maar self laat. Abraham, Genesis 17 vers 1, die Heer sê vir Abraham, luister mooi, hy sê vir Abraham, wandel voor my, en wees vermaak. Pas moet vir God wandel, hy moet vir ons werkelijkheid wees, die God van die hemel. Maar goed, ek wil by hierdie voor wat ek met u wil lees, daar is baie ander. Maar kom ons kyk een bietjie na Stephanus. Stephen, Acts chapter 7, verses 55 en 56. Ons ken Stephanus se verhaal. Hy was die een van die eerste 7 diakens van die first 7 deacons. En my broer en sister, God het machtige tekens en wonders door hierdie man gedoen en hy was vol van die Heilige Gees. En dit is waarvoor hy dus toe ook voor hierdie uitgelese, this august gathering of rabbis, senior members of the Sanhedrin, hierdie uitgelese raad verskyn het. Nou lees ons in Handelinge 7, verse 55 en 56, Acts 7, 55 en 56, maar hy was vol van die Heilige Gees, en hy het die oor gehou in die hemel, en die heerlijkheid van God gesien, en Jesus had staan aan die rechterhand van God. Wie sê vir my, daar is nie God in die hemel? Stephanus het hom gesien. Amen. Stephanus het hom gesien. En hy het die opgestande Heer Jesus aan sy rechterhand gesien staan. Vers 56. En hy het gesê, daar sien ek die hemel geopend, en die Seun van die mens aan die rechterhand van God staan. As u met God wil doen, sal God vir jou een venster
en die hemel oorlaat. En God zal voor jou een gezicht van hom geven. Hij zal homself aan jou openbaar. Maar mijn broer en zuster, in Psalm 25 vers 14 sê dat die geheim van die Here is by die wat hom soek. The secret of the Lord is with them that seek him. En sy blydskap om dit aan hulle te openbaar. Stefanus het hom gesien, prys die Here. Petrus kon op die dag van Pinkster sê, nadat die Here Jesus aan die regterhand van God verhoog is, het hy dit uitgestort wat julle nou sien en hoor. Prys die Here. Paulus het baie verwysings na opgestaande Here Jesus aan die regterhand van die Vader. Een van die prachtigste het so baie gesê, maar ek sien dat die tyd gaan ons al klaar inhaal. Ek wil nog vir Petrus noem en hulle vir Johannes noem. Kom ons kyk een bietjie na Efesiërs. Efesiërs 1 vanaf die 18e vers, en die moet voor hem toe beginne. Dis Paulus se gebed vir Efesiërs. Paul's prayer for the Ephesians. En hy bid vir Efesiërs hierdie gebed. Ons begin maar met die 18e vers. Dis wat hy nou voorbid. Nou broer en suster, dis wat ek vir u bid en vir my bid. Verlig die oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid is, Ephesians 1 vers 19. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo. Na die werking van die krag van sy sterkte. Luister, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo alle owerheid, en mag, en krag, en heerskappy, en elke naam, wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. En hy alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as een hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, aan u en aan my, wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles en alle vervul. Dink u nie, my broer en suster, met alle liefde en respect, ek sluit myself na my lid, dat hier net een van ons groot probleem. God is nie vir ons een God in die hemel nie. En daar is nie vir ons werkelijk een opgestaande Here Jesus aan sy rechterhand. Isn't this perhaps our problem? God isn't willing to us a God in heaven. And there isn't a risen Christ at his right hand. Want die woord sê, hy is aan die gemeente gegee. En hy is voor alle oorheid en alle macht. Alle oorheid en macht moet voor die gemeente buig as hy een werkelijkheid is in my leven. Sal ons die vanmorgen besluit, ek gaan op net die Here se aangesig soek. Ek gaan nie sê, Here, hoekom het die pastoor dit nie, hoekom het die kerk dit nie, Here, hoekom het ek dit nie? Hoekom is daar nie iets in my leven? Kom ons begin daar. Prys die Here. Ons is ons deel van die gemeente. Ons is een prediker gesê, sê, if my tongue is sore, I am sore all over. As my toeritiseer is, stamp aan die daai toeritie te beklim. Ek was plaasseer met een paie gebied. Oeh, dit kan my gesê. Broers en susters, wat as die hele lichaam sien, kom ons word gesond. Kom ons krijg die kracht. Broers en susters, daar is een klopsakke skrif. Maar kom en kyk net saam met u na hierdie ene. Openbaring 5. En u kan hom in verder besonderhede lees in my boek. Maar lees vir u Openbaring 5
vers 6 en dan 9 en 10. Revelation 5, verse 6, 9 en 10. En ek het gesien en kyk in die middel van die troon en die vier lewende wesens en in die middel van die oorlinge staan daar een lam asof hy geslag is met 7 horens en 7 oore wat die 7 geeste van God is wat uitgestuur is oor die hele aarde. Al broers en susters, ons is so haastig, ons is so gejaagd, ook al ons die Bybel lees. Hoekom lees nie rustig al is dit net een versie op keer en oor dinkom en bid dan. Kyk wat sê hier in die 6e vers. God het ook vir Johannes daar op die eiland Patmos, want hy was terwille van die woord van God en terwille van die naam van Jesus het God ook vir hom een venster oopgemaak. Weet jy, hy kyk hier aan die venster en hy sien die troon en hy sien in die middel van die troon een lam asof hy geslag is en hierdie lam het 7 horens en 7 oor. Wie is die lam wat geslag is? Is niemand anders as die Heer Jesus self. In die middel van die troon staan daar een geslagte lam. Vir wie is hy geslag? Vir u en vir my. Prys die Here. Maar hy 7 horens en 7 oor, hierdie geslagte lam. Oor beteken alwetendheid, beteken alsienendheid en 7 is een volmaakte getal in die Bybel. So hy algehele, alwetende kennis, 7 is a perfect number in the Bible. And the eye means to see and to know everything. Daar is een God in die hemel, wat alles weet. My broer en sister, hy 7 oor, en 7 words. Wat beteken een woord in die Bybel? Woord in die Bybel beteken voor die tyd. Maar, aan sake. Ons woord is sy langiteit. En ons woord in Ebro, ja, weet ook al as hy met sy woord keer is gemaakt. En ek as broer, ek sit hier nou. Prys die Here. My broer en sister, allemaal is aan my gegee, in jou en op die aarde. Gaan dan, maak disciples van al die nasies. Loop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En leer hulle om te onderhou alles wat ek julle beveel het. Kyk, ek is met julle al die dag. Is dit nie wonderlik nie? Laat dit vir ons een werklikheid word, nie sal sien hoe die lewe verander en hoe ons gemeentes sal verander. Maar ons is nog nie klaar nie. Dit is hoe hy die lam sien. Vers 9, toe sing hulle een nieuwe lied en sê, die is waardig om die boek te neem, ons sing dit baie, en sy seels op te maak, want die is geslag, en daar was dan ons ook, tegen mense, want die is geslag, en het mense vir God met die bloed gekoop, uit elke stam en taal en volk en nasie, en het hulle konings en priesters vir ons God gemaakt, en hulle sal ons konings op die aarde heers. Is ons klaar? Goed, ons moet net omrig, baie dankie. Ek verloor my tyd as ek, deur die venster in die hemel kyk. Oor die Heere my oor baie dan oortuig. En ek weet nie hoe schuldig hy is, maar ek weet ek was schuldig. Ons sal een koortie. Hy is werkelijkheid. Die Seun van God is werkelijkheid. My siel verlang na werkelijkheid. Die Seun van God is werkelijkheid. Is hy werkelijk? Werkelijkheid vir u? Misschien op gevaar hebben gehad. Dit is de meeste van ons, dat is in die werkelijkheid.
Was sind die Jahre? Ich sage, ja, das kann doch was echt nicht. En ik weet wel, bij jullie waarheden komen, God begint voor jou een werkelijkheid worden. Je kan zeggen, Sante Daniel, daar is een God in die hemel. Je kan het in je neer als je die God voor wie ik sta. Dan begin je sit. Je begint te tremble. When you begin to realize that these things are real. Want je voelt dan die uitdaging in jezelf. Je voelt onmiddellijk open daar een geweldige potentiaal voor je. Je begint te beseffen, jij is eigenlijk een ander mens dan wat je denkt wat je is. Wat je is. Ons sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit is alles nuut geword. We sê, if any man be in Christ, he is a new creation. The old things have passed away, behold, they all become new. We don't realize what we say. In soul winning, that's one of the favorite texts. We use in sielenlengen is dit een van die geliefde skrifte wat ons gebruik. Want die broers is een persoonlijke. Weet jy dat die werkelijk een nieuwe skepsel is? Was weet het nie, was besefte. Die is een nieuwe skepsel. Begin om dit te beoefen. Begin om met God te wandel. Begin om sy aangezicht te soek, nie net altyd met een gesoebat rein, maar ook met lofprysing, en om te dank vir die groot genade, wat hy ook aan iemand in my geskenk het, toe die grote God, die lam geword het, wat geslaag is, vir my vir my. O, prys die Here. En broer en sister, ek wil u waar op God van Godse woord. As ons allemaal hierdie woorde vanmorgen ter harte gaan neem, gaan ons ander dinge in ons leven sien. En ons gaan ander dinge in ons gemeente sien. Ons besef nie wat nie ons luister is. Ons besef nie dat is een God in die hemel. En daardie God gaan wel daar terugkom na die aarde toe. En sy woord sê, elke oog sal sê, every eye will see, that God in heaven will soon come down to earth. En weet jy wat baie gaan sê? Mag God genade gee dat daar nie een van hierdie vergadering sal wees, want in daai dag sal ons sê, heuwels val op ons, en berge bedek ons. Dat jy nie dat jy God gaan doen. Broer en sister, ek glo die Christelike evangelie is 'n baie meer ernstige saak as wat ons gesê. Ons het 'n traditie, ons goeie traditie van kerk toe gaan. Van Sondag is die dag van die Here, dis goed. Broer en sister, kom dan dat ons ook 'n God in die hemel wat dat ons ook vir ons vyande sal kan sê, die God voor wie ek staan. Het sal so en so en so wees alleen op my woord. Op my woord! Ja, op my, op u woord. Op u woord. Prys die Here. Broers en sisters, is hy wat roep dan nie getrou? Sal hy dit nie meer doen? Amen. Is dit nie sy plan met ons? Isn't that his plan and his purpose? I would even call it an ideal. An ideal sometimes cannot be attained. This is a fact. Praise the Lord. Broers en sisters, this is a wonderlijke woord, en ek is nog eers nabij waar ek wou gewees het. Nou, ek sê vanmorgen vir u dinge wat u allemaal weet, maar wat ek wil vir u vraag, u moet u self vir u self sê, pas ek dit werkelijk toe in my leven. Weet u dat ons waarachtig toegang het? Toegang!
toegang heeft tot die God in die hemel. Ons het toegang tot. 1 Timoteus 2 vers 5. En ek ken ons so goed, maar net in geval ek een fout maak, wat ek ongeveer lees. 1 Timoteus 2 vers 5. 1 Timothy 2 vers 5. Luister mooi wat sê hy. Want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens Christus Jesus. Daar is een God en een middelaar tussen God en die mense. En het nooit getref, hy sê die mens Christus Jesus. En het nooit getref, dat daar werkelijk een verlewe mens in die hemel aan die rechterhand van daar die groot God is. En sy naam is Jesus. Hy het, dis Godse verborgene, it's God's mystery. I know none of us can ever fathom it. Nie van ons kan het ooit peil. Dis daarom maar al so baie stryd in die kerke die in die eeuwe is, is daar in drie gode, is daar een God, wat ook al hierdie soorte van dinge. Dis omdat ons die werking van God het verstaan. Die Heer Jesus het gesê, as jy word soos een klein kindjie nie, sal jy die koninkrijk van God neergaan. Hoe kom het ons die klein kindjies? Sê Heere, ek gaan nie meer met lang en diep theologische besprekings myself moeg maak. Dat het staan in die woord, die mens, Christus Jesus. Jesus word ook genoem die Seun van mens. Hy het een mens geword. So dat u en ek wat gevangen mens is, herstel kan word. Tot Seun en dochterschap van God. Hy is daar. Hy het deur die hemel gegaan. Elke dag kan ek dit. My hele wakende klomp op my tijds. Jy weet, hy sê vir my ongelovige klomp, sluister broers en sisters, eenvoudig, hy sê vir my ongelovige Thomas, die Thomas van die ander disciples gesê, want Thomas was die een keer toe die Heer Jesus aan sy disciples verskyn het, was Thomas nie teenwoordig. Toe sê hy, dat sy ek my vinger vat, en ek in die gate van sy handen steek, en van sy voet, en my hart in sy sy, sal ek nie glo. En op een volgende gemeente, on another occasion, Jesus appeared to me. My Thomas was present. En hy sê, kom Thomas, kom sit nou, jou vinger in my hand. En hy weet, ek wil nou nie groei klik. Maar ek het het al hier in die jare genoem, dat sal die van die wat saam met my al die jare weergedag kan onthou. Maar weet jy, dit was die ou klein spykertjies wat jou door Jesus' handen geslaan het. Dit was penne. Dat toe hy daar opgestaan het, en ek wil nou nie dramatisch wees, maar ek wil net vir my die saak in sy velle werkelijkheid stel. As Jezus sy handen so opgelig het, dan kon die dwars weer daar gaten sien, tot die achter weer. Sulke gaten was dit. Waar is die gaten nou? Waar is die lichaam nou, op jullie oomlik? Hy sê vir Thomas, Thomas, kom hier van. Bring hier van. Steek het weer uit. En moet nie ongeloofig is die Thomas, maar wees geloofig. Thomas sê, my Heer, my God, my Lord, my God. Toe sê Jesus hierdie belangrike woorde. Hy sê, Thomas, omdat jy gesien het, het jy gegloof. Maar salig is hy wat nie gesien het, en toch gegloof het. Nou wil ek hierdie stelling maak, sommige sal my misschien baie kwalig neem. Ek probeer dat jy aan is vies. Broers en sisters, waar is daar die lichaam van Jesus nou? Waar is hy nou op die oomblik? As daar die lichaam
een gasse of een dag van oorlog zoals die Jehovah getuies sê, dan het Jesus sy disciples genade. Ek geloof, en ek het ook nog aan die vorige jare waar hier gepreek het, het gesê, as die in ek op hierdie oorlog, wat sal jy nog daar kom? In die hemel kan opklim, daar waar die God van die hemel sy troon het. En ons is nog ongelovige Thomas, sal ons weer ons vingers in die gat in sy handen los. I believe Jesus is in that same body, now, at the right hand of God. I believe it is the same Jesus that Stephen saw when the heaven was opened. That he saw Jesus standing at the right hand of God. Broers en sisters, wat probeer ek om vir u te sê? Ek kan probeer om vir u te sê, die hemel is een baie groter werkelijkheid as wat ons op die oomblik in ons gedagte sê. En is daar die werkelijkheid, en daar die God in die hemel, wat geheime openbaar en baie ander dinge doen wat sy woord vir ons sê, wat u God en my God is, wat Israel se God is, en aan sy rechterhand is die opgestane Heer Jesus. Wat maak hy? Sy Timoteus 2 vers 5 sê, hy is een middelaar tussen God en die mens Christus. Wat is een middelaar? Een middelaar is een voorspraak. En met die rust moet met die woord vir iemand anders doen. Hy doen nou een woord vir iemand. Een van die wonderlijkste tekste wat van my kinderjare vir my altyd bygebleef, ek kan hom al vir die kwoteer, maar ek kan hom nog controleer. Hebreërs 7 vers 25, Hebreërs 7 vers 25. Hy sê, daarom kan hy ook volkome red die wat tot God deur omgaan, wat hy lewe vir eeuwig op hulle in te tree. Therefore he can say to the uttermost, they that come unto God by him, amen, for he ever is, to make intercession for them. This is that glorious. Is dit wonderlik? O Heer onsse God, geef ons genade, dat die hemel vanmôre na ons toe sal neerdaal. Heer, ons God maak weer vir ons een venster in die hemel oop, dat ons u mag sien. O, my broers, ons is so hopeloos. Ons is in Bybels so hopeloos. Want dat is nie werkelijk. Johannes, ek noem dit maar van u kan dit later lees, as die van 1 Johannes 2 vers 1 tot 5 sê, dat as ons gesondig het, ons het een voorspraak met die vraag dat Jesus Christus die rechtvaardig het. Wat een versoening is vir ons sondes, maar nie net vir ons sinne nie, maar ook vir die van die Here wêreld. Dis nie een theorie, dis een feit. Broers en sisters, die Here sê, Moses. Hy sê vir Moses, kyk, dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat ek jou op die weg gedoen het. Jy vind dit onder andere in Hebreërs 8 vers 5 en ook Exodus 25 vers 9 en 40. Waar Moses die tabernakel moes bou en ook die ark van die verbond. Maar voordat het gebouw het, toe gee die Heere van Moses een voorbeeld. Nou die geleerde mense sê van ons, as jy na die oorspronkelijke taal toe gaan, dan beteken dit een absolute kopie, een exact copy. In andere woorde, daar is het tabernakel in die hemel. Dis nie een troon sonder net in die lucht nie, it's not a strong hanging in the air. Daar is het tabernakel. En het sê van ons hoogpriester, die Heer Jesus, in Hebreërs 9 vers 23,
sê dat hy het gegaan en sy bloed daar geoffer by 'n tabernakel wat nie met hande gemaak is nie, maar dis 'n tabernakel. Hierdie aarde is nie met hande gemaak nie. God het gesê laat dit wees, en dit was. Wat 'n wonderlike God hier was. En broer en sister, hoekom verkleineer ons ons so? In ons prediking, in ons denke, in ons getuienis. Omdat ons nie werklik sy woord glo nie. Nou geliefdes, ek het nog iets om vir u te sê. Hy is een God wat geheime openbaar. Maar my broer en sister, dan moet ons in sy waarheid in wandel. Want daar is nog iets wat hierdie God in die hemel doen. Dit ongelukkig is onder ons oor en ons weet nie daarvan. Namelijk, as ons hierdie woord verwerp of verdraai, of iets anders sal nie maak, dan stuur, luister vanmorgen, dit is een gevaarlijke ding wat ek nou vir u sê. Dan stuur jy dieselfde God in u hand en in my hand een gees van dwaling. Ek wil dit vir u wys. Ek moet die tyd daar met u hebben. Twee Tessalonisense 2, dit is een baie geliefkoose wederkomst tekst hier, die oor wereld en hoe is hy nie verdraai. Dis een van die probleme. 2 Tessalonisense 2 vers 10 tot 12. En het allerhande verleiding van ongerechtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word. En daarom sal God hulle die kracht van die dwaling stuur om die leeuw te groot. Hierdie selfde God in die hemel, wat geheime openbaar. Hierdie selfde God, wat luister na die intrede van die middelaar vir een van my. Hierdie selfde God, as ek nou maar sommer in ons in plat woorde maar sê, af luister op sy sister. Hierdie God laat nie my speel. En daarom sal God hulle die kracht van die dwaling stuur om die leeuw te glo, sodat almal geoordeel kan word, wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in die ongeregtigheid. U ken my nou maar so, my broer en suster. Ek probeer om die waarheid te gekom, en ek wil nou vir u vreeslike ding sê. You know me. I try by the grace of God to speak the truth of the love. What I'm now going to say is going to sound terrible. Ek geloof daar gaan baie leeuws van ons kansels af uit. Waar sal die duivel beter van mense kan lieg as in die kerk? En wat hou die mense wat die liefde tot die waarheid nie heen. Maar noem hulle waar, dit is ek net een gepraat van die geheime weggaan. Dit is een leeuw. Maar het is 10.000 van ernstige kinders van God op een heel te mange dwaal weggeleid. Omtrent die dienste van ons Heer Jezus self, selfs nie thema van my op die oomblik. Ek hoop dat het u dit al begin besef, dat as gevolg ook van ons prediking, en dat ons nie daarop gewys word nie, my broer en sister, is die Heer nie vir ons dat hy waarachtige God in die hemel. Hy is nie die God wat hy vir Elia was, die God voor die eksaam. Die God van Abraham, wandel voor my, en so, nou, die kracht van die dwaling, daarom sal God hulle die kracht van die dwaling stuur, om die leeuw te groei. Ek het jare gelede op die plek, het ek een volle boodschap daarvan gewy, baie van u sal dit dalk nog kan onthou, ek het gepraat oor die kracht van die dwaling.
Ek het hierdie tekst gebruik, en dit had ek vir u lees. In 2 Kronieke 18. Dis in die geschiedenis van Agab, waar die goddeloze koning en die goddeloze vrou gehad het. En hy wil ons in een bondgenootskap gaan saam met die koning van Juda teen die vijand. Maar in al sy profete het van geprofeteer. Luister, dis profeet wat van geprofeteer. Wat is een profeet? Ek sit in my leer wat ek sê. Jy kan aan enige van die groot kerke toe gaan. Vraag vir hulle wat is profesie. Vraag bietjie vir die predikant, wat is profesie? En hy sal vir die sê, profesie is die predikant van die woord. Wat is profesie? They will tell you, is the preaching of the word. En tot die groot mate is dit correct, maar nie ook nog, die volle waarheid. Maar goed, kom ons bly dan nie daarby. Hier is Agab se predikers, sy profete. En hulle preek allemaal van hom, as hy ons het die Here gesien. Ons het God se stem gehoor, en God sê, trek op. Maar, die koning van Juda is nie heeltemal gelukkig. Dit is die gees van God, met bietjie in die rond getrap. Ek had daar is weer 2 Kronieke 18 lees. En hy sê, is daar nie nog 'n ander profeet? Agab sê, ja, daar is nog 'n profeet. Hy is daar onder in die kelder. Hy is daar in die dungeon. Maar hy praat nooit iets goeds van my. Die koning van Juda sê, kan jy ook nie maar dat haal? Kan jy nie maar een bietjie vals maak? En hy dacht, van haal die seun van Juda. Daar moet het ook een boodskap gebruik, jare gelede. Micha, die seun van Juda. Maar God, dat vir ons leer, Micha is die seun van Juda in ons leven. En toe kom hy en hy sê jullie woorde, dit wat ek vir u lees. 2 Kronieke 18 van die 18e vers. Verder sê hy, daarom hoor die woord van die Here. Dit was ook een man wat vir God gesaam het. Die woord God saam is dat jy ook betek jy in die kelder aan te laat met my rust. Daarom hoor die woord van die Here. Ek het die Here sien sit op sy troon. Is dit nie prachtig nie? Kan jy sien hoe die godsmanne vir God sê? Op sy troon, so uit te prachtig. Weet en onder, kan jy die oor opmaak, en sien jy die oor al die oor. Terwijl al die hemelse leerskare aan sy rechter en sy linkerhand slaan. En my broer en sister, daar is 10,000 maar 10,000 van hulle. Daar staan aan sy rechter en sy linkerhand, hier staan God op sy troon. En die Heer het gesê, wie sal Agab die koning van Israel oorhaal, dat hy kan optrek en val by Ramot en Geert? Nou is nou Micha wat so vir die koning sê, vir Agab. En die een het so gesê, en die ander het weer so gesê. Dis nou hoe Micha het ook gehoor, wat praat hy aan die hemel? Broer, sister, glo God sal ons van die hoor. Hoekom nie? Die ene so gesê, die ander so gesê. Vers 20, vers 20, 2 Chronicles 18, vers 20. Toe kom die gees voor hem toe, en gaan voor die aangezicht van die Heere staan en sê, ek sal het oorhaal. En die Heere vraag hom, waar nie? En hy antwoord, ek sal uitgaan en een leeuw gees word in die mond van al sy profete. En hy sê, jy sal oorhaal, ja, jy sal ook oorwin. Gaan uit en maak so. Ons dink ons. Ek sê nou weer iets, luister mooi, Jesus. Ek sê dit ernstig, dit klink. Nie van. Kan ek weer een kant lieg? Kan ek pastoor lieg? Ken een minister, laan. Ken een pastor, laan. Yes, according to God's word, he can. And he does.
En ek moet vir u weer jare in die tyd gesê, Handelinge 17 vers 11. Luister na die prediking, maar gaan terug en ondersoek Godse woord en maak seker vir jouself of dit so is. Nou ja, dit is precies wat hierdie profete van Agab besig was om te doen. En wat van Agab gelief. En hy antwoord, dis nou die gees, vers 21, vers 21. Ek sal uitgaan en een leeuw gees word in die mond van al sy profete. En hy sê, jy sal oorhaal, ja, jy sal ook oorwin, gaan uit die maag, so vers 22. En kyk, nou het die Here een leeuw gees in die mond van die profete van u gegee, terwyl die Here tot onheil oor u gespreek. Kan die Here een leeuw gees in die mond van die prediker gegee? Een skrikkelijke gedagte, en volgens wat sy woord kan. Omdat die prediker nie die liefde vir die waarheid het. Ek gaan het maar vir die kwartier, by die kort, 2 Korintiërs 4, vers 3 en 4, sê dat die God van hierdie wereld is een klein gee. Die God van hierdie wereld het die sinne verblind van die wat nie gloe. Maar moet nou nie net na die pastore kyk en na die predikante. Kyk na die self. Kyk na die self. Pas op, my broer en sister, dat aan die verleerde gees in jou kom en in my kom. Ek sê vir mense, waarheid is kostbaar en die evangelie waarheid is oneindig kostbaar. Ek jy ooit al gedink hoe kostbaar die evangelie waarheid is het met ongelukkig klaar is ander tyd. My broer en sister, weet nie wat is betaal vir die evangelie waarheid? Die kostbare bloed van Jesus. So kostbaar is die waarheid van die evangelie. Hy is dus kostbaar. Dus, as u en ek nie sorg dat ons daar die waarheid suiwer kry en suiwer navolg nie, stel ons onsself bloot aan verleer gees. Alweer die vries, want dan ben ek sy wanhoog termoefing. Ek bedoel dat nie so, sister, maar ek moet nie die waarheid kry. Dit het ek ook al in hierdie kerk die baie gesê. Weet jy my broer, my sister, waar is van die gevaarlikste plek om wat het gegaan? Is dat my Seboria pastoor, nou die sêker was jong, hy sê, dis nie te spoeteer. En die damesbaan, nou ja, dis gevaarlikste plek. Maar weet jy waar is die gevaarlikste plek om wat het gegaan? Is waar die evangelie in waarheid bedien word. Want jy het een voorweg gehad en daar kom. You had a wonderful privilege to come to a service where the gospel is preached in truth. But you have an equal responsibility there at the same time. As jy daar waar nie verwerp, bly die verantwoordelikheid jou. En moet jy pas op, dat het met baie gebeur, dat daar nie een leeuw gees oor het jou kan. Nou ja, broers en sisters, ek het baie goed vanmorgen gesê, ongelukkig hier sluit. Die God van die hemel gaat slaan sy tabernakel binnenkort onder ons op. Ek sal dit maar net seker vir jou moet quoteer, maar dat is baie seker plek, maar Openbaring 21 vers 3, Revelation 21 vers 3, Esegiel 37 vers 27 en 28 sê die tabernakel van God sal by die mense wees. Dan sal die God van die hemel weer die God van die aarde wees waar hy altyd van wees. In die begin voor die sonde gekom het, het God met Adam gewandel in die tuin van Eden. Hulle was geselsgenoot. Hy converse with one another. En toe het die sonde vir God na die hemel te laat gaan, maar dank God het die aarde nie weggegooid.
Hij zei zeer gezien. Hij zei bloed van ons betaald. Hij was gekocht. En hij komt terug. En hij komt voor de alles. Prijs die Heer. En hij gaat droog. Al die tranen. En daar zal hij weer bloed in zien. Zal hij weer verdriet in zien. Daar zal hij weer geweerd in zien. Van die eerste dag zal voorbij gaan. De broer en zuster.